Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Nou dis Saterdag, lekker dag, rugby dag, groot rugby vandag en opgewonde en lekker om hier saam met julle te wees. Dis rarig lekker en dankie dat jy saam met my die pad stap om rarige, intieme volgelinge van Jesus te word en te wees elke dag van ons lewe. Ons is besig met die uitnodiging van Jesus. Kom en volg my en ek wil die laaste drie versies eindelijk saam lees. Ek het hulle so een probeer verduidelik, maar ek moet het in 'n geheel lees. So vanoggend, kom ons lees het in 'n geheel saam. Matteus 11, vanaf vers 27 af, gaan ek my eindelijk saam lees, die hele geheel vir ons lees. Hy sê, my vader het alles aan my toevertrou. Niemand ken die seun nie, behalwe die vader. En niemand ken die vader nie, behalwe die seun. En elkeen aan wie die seun die vader wil bekend maak. En dan sê hy, kom na my toe, julle allemaal wat moeg is en swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoek. Neem my juk op julle skouers, kom leer van my, want ek is sag en nederig van hart, en julle sal rus en nuwe moed vir julle lewe kry. En dan sê hy, want my juk is sag op julle skouers, het sal sag op julle skouers rus, en my las is lig om te dra. Wat is hierdie laaste woorde van, my juk is sag en my las is lig? Wat Jesus hier sê is, dis nie so moeilik nie. Nou, dis 'n groot punt. Want kom ons wees eerlik, ons dink, dis baie moeilik. Ek dink, dis baie moeilik. Jy sien, dit is kinders en geld en budget en huise en skole en universiteite en karre en rekeninge en mense en kerk en vergaderings en politiek en chaos en is geweld en is, wow, dis baie erg. En Jesus sê, ja, die lewe daar is baie erg. Maar as jy my volg, as jy net my volg en jou elke dag verantwoordelikheid en responsibility is om my te volg, en kom jy achter, is eintlik lig en sag en lekker en maklik om my te volg. En ja, ons sal saam deur die chaos gaan. Ek bedoel, Jesus se chaos was 'n kruis, mense. Jesus se chaos was 'n tronkstraf. Jesus se chaos was hou op die rug. Jesus se chaos was chaos, soos ek en jy nie ken nie. Wow, dink mooi daaraan. Jesus se chaos was iets verskrikliks geweest. Maar hy is met rus in hy chaos in. Hy bly connected met die vader in hy chaos. Sy oog is op die einddoel van hemel saam met die vader. Die chaos het hom nie gebreek nie. Die chaos het hom nie geïnterrupt nie. Die chaos het nie sy chaos geword nie. Die chaos is nie die chaos nie. Hy leef in vrede en rus met die vader. En hy gaan deur die goed. Hy ignore nie die goed nie. Hoor mooi? Baie christene ignore die goed, baie christene ontken die goed, baie christene maak of het nie bestaan nie, nee, Jesus is deur al hy goed, maar met rus en vrede en nederigheid en sagmoedigheid, en hy sê nou vir jou, kom leer by my, ek kan jou deur hierdie lewe vat, met rus en vrede, chaos oorals om jou, maar jy sal rus en vrede, jy sal die vader sien, jou oog en ore sal ander goed sien en hoor, jou hart sal ander goed beleef, jy sal ander geloof en krag hê, hoe jy deur hierdie goed gaan, net op jou manier, volg Jesus. Ek wil 'n fanatiese volgeling word, ek het dit al gesê, ek wil hierdie uitnodiging, hoe klein en sinker opeet, Jesus, ek wil hy volg, want hy het die antwoorde vir hierdie lewe. Ek is al deur chaos, en ek het aan die Here probeer vashou in my chaos, en ek het seer en gehuil, en geskree in tantrums, en ek wil leer om aan Jesus vast te hou deur alles. My hoop, my geloof, my vertroue, my hart, en alles op hom te plaas, en ek wil deur chaos kan stap, met 'n gesig wat skyn, soos Jesus, skyn in jou pyn, ne? Soos Stefanus, skyn in jou pyn, soos Paulus, skyn in jou pyn, hoe het hulle reg gekry? Jesus, gevolg deur alles. Soos my gebed vir jou vandag, kom ons kies om volgelinge van Jesus te word. Nee, kom ons kies om fanatiese volgelinge van Jesus te word. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Matteus 11. Ek droom van om te sien daai dag, hoe Jesus gestaan het en gesê het, ek ken die Vader en die Vader ken my,
En hierdie is 'n vader seun besigheid en die vader was my rabbi en ek volg hom en nou nooi ek jou kom en word my volgeling en ek sal jou leer alles wat die vader my geleer het en dit sal vir jou soveel rus en vrede bring en jy sal deur hierdie lewe cruise en ja ons almal dink o, cruise ship vakansie ja, Bahamas, Hawaii, lekker lewe. Nee, jy sal deur chaos cruise, jy sal deur geweld cruise, vervolging cruise, jy sal deur armoede cruise, jy sal deur geskinder cruise, jy sal deur alles cruise as jy my ken. En dis wat ons wil hê, Here. Ons wil Jesus ken, ons wil die volg. Ons wil 'n intieme verhouding met Jesus, die Heilige Gees en die Vader geniet. Dankie vir die uitnodiging. Dankie vir die woorde, Here. In Jesus naam. Amen. Baie dankie liewe vriende. Ek nooi jou na ons eredienste toe. Ek praat oor eindtydtekens, tekens van die eindtyd. Ek het 'n heeltemal 'n ander tyd op as meeste ander mense, so iets anderster. So kom luister gerus na ons eredienste en geniet dit saam met ons. Goed gaan. Ek sien jou weer maandag. Trotsgeborg deur Evergreen Turf.